Welkom by ons verkenning van die bemarkingsmengsel, 'n belangrike konsep in bemarking. Ons sal delf in die vier hoofkomponente daarvan, bekend as die vier P's: produk, prys, plek en promosie, en hoe hulle help om aan kliënte se behoeftes te voldoen. Die eerste P, produk, verwys na die goedere of dienste wat 'n maatskappy aanbied om kliënte se behoeftes te bevredig. Dit sluit ontwerp, kenmerke, kwaliteit en handelsmerk in, wat verseker dat die produk effektief aan markaanvraag voldoen. Prys is die tweede P, wat die bedrag verteenwoordig wat kliënte bereid is om te betaal. Verskeie prysstrategieë, soos kosteplus en mededingende pryse, beïnvloed waargenome waarde en markposisionering, wat kliëntbesluite beïnvloed. Plek behels die verspreidingskanale wat gebruik word om produkte aan kliënte te lewer. Besluite oor liggings, logistiek en voorsieningskettings verseker dat produkte die teikenmark op die regte tyd en plek bereik. Promosie omvat aktiwiteite en metodes om 'n produk se voordele te kommunikeer en aankope te ooreed. Dit sluit in advertensies, verkoopspromosies, openbare betrekkinge en persoonlike verkope, alles noodsaaklik vir kliëntebetrokkenheid. Die bemarkingsmengsel is noodsaaklik vir die ontwikkeling van 'n omvattende strategie wat aan die behoeftes van die teikenmark voldoen. Deur die vier P's te bestuur, kan maatskappye kliëntetevredenheid verbeter en besigheidssukses bevorder. Dankie dat jy saam met ons die bemarkingsmengsel verken het.